Goeiedag, dit is dinsdag die 18de juni, jaar 2024. Nou wel, ek is weer terug, ek het so effens 'n hoesie aan my, so as ek 'n hoesie aan het, dis nie omdat ek siek het nie, dis sommer net so ou krapperigheidjie, 'n parra in die keel, soos hulle altyd sê. Nou ja, ek is jammer ek het nie sondag by julle uitgekom nie, sondag was ek bietjie Rustenburg toe, ek het lekker daar gaan kuier by die Agape gemeente, wonderlike tyd daar gehad, wat 'n klomp vriendelike mense, wat my so wonderlik ontvang het. Ek voel soos 'n persoon wat sommer daar bly. Wat 'n pragtige klomp mense. En klomp sommer ou kennisse daar weer ontmoet. Verskoning. Nou ja, en gister was vakansiedag. Baie besige dag gehad. Vanoggend weer manne van die woord gehad. En ek het die voorreg gehad om die woord te bring. En ons tema aan die einde van die dag gaan oor pa wees. Dit gaan oor, daar is drie type pa's wat ons van weet. Die ene, kom ons begin by hom, by my, jou en by my pa. Nou, ek en jy het pa's gehad. Baie van julle het die voorreg gehad om wonderlike pa's te gehad het. Ek het verseker een gehad. Iemand wat regtig 'n man na God se hart was. Iemand wat 'n voorbeeld was. Iemand wat nooit kwaad geword het nie. Julle wat hom geken het, sal presies weet waarvan ek praat. So, ek was baie geseend. Maar, ten spyte van al sy wonderlike eienskappe wat hy gehad het, was daar baie eienskappe wat ek nooit in my lewe dalk beleef het nie. Soos ons paas het ons nooit vasgehou en ons gedruk nie. Die rede is omdat hulle het nie geweet het nie, want hulle paas het hulle nie vasgehou en gedruk nie. Ons paas het nie altyd ons byeenkomste bygewoon nie. Ons paas het baie kort tekortkoming gehad. Maar hulle paas was nog erger. Hulle paas was ouens wat hard gewerk het en hulle was ouens wat absoluut die pad geloop het. En met een doel, om net vir ons goed te bedoel, om ons die universiteite te kry en met alles was daar maar baie gebreke wat van ons ouers af gehad het. Nou, die woord, as jy 'n bietjie gaan kyk, is verskoning interessant, dan sê die woord vir ons, die heel laaste woorde in die Ou Testament is in Maleagi. Maleagi se laaste woorde sê, in die laaste tyd sal ek die harte van die vaders na die seuns toe bring, in die harte van die seuns sal ek na die vaders toe bring, sodat ek nie moet kom om die land met banvloek te tref nie, sê die Here. Dit beteken dat, jy sien, God wil hê dat ons met 'n verhouding met hom het. Maar dis baie moeilik as jy 'n verhouding, as jy nie eens 'n verhouding met jou eie pa het nie. Nou sê hy vir my, hoe kan ek nou 'n verhouding hê met 'n man wat gedrink het? Hoe kan ek met 'n verhouding met iemand wat my ma gelos het en iemand anders gevat het of wat ook al? Ek verstaan dit, ek probeer verstaan. Ek het nie so iemand gehad nie. Maar weet wat sê die Bybel? Vergewe hom. Jy sien, want wat gebeur het, baie keer die invloed wat hulle op my en jou het, is die invloed wat ons op ons kind het. Want baie keer is ons so gemaak en so gelaat staan, is dit nie so nie. So baie keer bring ons die foute van ons vaders oor na ons kinders toe. Ek smeek by jou, moenie dit doen nie. My eerste onderwerp vandag is jou aardse vader. As jou aardse vader 'n mislukking was, moet dit nie die gewoontes wat hy gedoen het, bring na jou kinders toe nie. As hy doodgespreek het oor jou, vergewe hom, hy het nie geweet wat hy gedoen het nie. Laat dit agter jou, maar moenie dat dit na jou kinders toe kom nie. Dan, jy as vader, kom ons praat oor jou. Ja, jy is reg, ek praat met jou. As jy 'n man is, dan sê ek vir jou, jy het 'n geleentheid om alles wat jou ouers verkeerd gedoen het, reg te maak. Moenie toelaat dat dit wat met jou gebeur het, miskien was jy dalk nie die beste presteerder nie, miskien was dit jou ouer boetie of jou ouer sussie of wat ook al, vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Miskien het jou pa en mama nooit vir jou gesê, hy is lief vir jou, maar moenie dit nou na jou kind toe bring nie. Breek daai vloeke wat van die voorouers afkom, wat hulle goed gesê het en gedoen het, breek dit, sny dit af, en word jy 'n man van God. Word jy die man wat jou kind oor gedroom het. Begin 'n nuwe legacy, begin 'n nuwe nalatenskap, net omdat jy sê, ek kies die Here, ek kies die Here. Daarom is dit baie belangrik dat ek vandag vir jou wil sê, al het jou ouers baie foute gemaak, al het almal baie foute gemaak, kies die Here, en begin die nuwe legacy. Een van die wonderlikste dinge wat jou kind miskien ook van jou wil hê, is om te sê, jy maak foute. Erken, ek sê dit vir my kinders, ek is jammer. Jy weet, ons paas kon nie vir ons sê, hy is jammer nie. Waarvan praat jy? Ou man sal nie vir die jong kind sê, hy is jammer nie. Weet jy wat tye verander? Dan sê vir jou kind, ek is jammer, vergewe my, ek het goed gedoen, ek het nie geweet van dit nie. En dan die derde pa, is ons hemelse vader. Wat 'n wonderlike voorreg, dat ons almal kan praat van 'n hemelse vader vir ons almal. Hy is ons Abba Vader, sê die woord. Ek is so bly, dat hy het net een bedagte. I know the plans I have for you, says the Lord. Plans for you to prosper.
Daarom is ek so opgewonde. Ek wens ek het meer tyd gehad. Maar jy moet by ons mannekampe uitkom. Dan deel ek met jou in 2 ure die wonderlike hart van hierdie Vader wat ons so lief gehad het, dat hy sy seun laat vermink het op 'n kruis omdat hy vir my en vir jou in gedagte gehad het. What a God we serve. En eendag gaan ons by hom sit. Ons gaan by hom sit, ons gaan by sy voete sit, ons gaan by die hemel wees, by ons regte Vader. Jy sien, jou aardse vader was maar net iemand wat jou op die aarde gekry het. Maar jou hemelse Vader is die een wat jou kom haal. Met al jou gebrokenheid, met al jou foute, met alles wat verkeerd gegaan het. En dan gaan jy sit by sy regterhand, hierso by sy voete, oral. Gaan dit nie wonderlik wees om saam met Jesus en al die ou bekendes wat ons op aarde verloor het, jou papa en jou mama en almal, jy gaan daar by hulle wees nie. Die 3 vaders, is jy, jou vader en ons hemelse vader. Ek hoop dit bietjie vir jou sin gemaak. Mag jy 'n wonderlike, geseënde dag hê en weet dat jou beste voor lê. Weet dat jou vader se planne met jou is net goeie planne. Dit wat agter jou is, is dit wat verby is. Kom ek bid vir jou. Here, baie dankie vir die woord. Dankie vir die liefde, dankie vir die genade. Dankie vir alles wat U vir ons doen. Here, U is ons so lief vir ons. Here, U het die seën gegee dat sodat ons kan lewe. Dankie Here. Ek seën elke persoon vandag in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. En amen. Nou ja, daar is hy. Dit voel soos 'n kort week. En ja, die Kaap is Hollands wat die Bloubulle het gewen. Nou ja, ons spot somme. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê. Totsiens, tot 'n volgende keer.